Goeiemôre almal. Lekker om saam te wees vanmôre. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. Vanmôre lees ons uit 1 Korintiërs 11 vers 29 en dis die gedeelte wat praat van die nagmaal. En as ons daaroor praat, dan is daar hierdie gedeelte wat volg. Want wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor hulle self, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Jy weet, daar's 'n liggaam van die Here wat ons nodig het om te onderskei. Ons as Christene moet mekaar erken. En weet jy, God wil baie dinge deur mense doen. En hy sit mense, hy posisioneer mense in ons lewens om ons te versterk en te bemoedig. En weet, ons mis dit soms so maklik omdat ons nie die afspraak wat die Here met ons het nakom nie. Weet jy, en ons kan nie vooruit bepaal wanneer of waar dit is nie, maar elke keer wanneer 'n leier homself beskikbaar stel, is daar 'n plek waar die Here deur hom na elkeen van ons toe wil werk. En ons moenie daai dae mis en daai afsprake mis wat God met elkeen van ons het nie. En dit kom deur sy liggaam, deur mense wat ons bedien. En ons as Christene moet regtig daarop fokus om in hierdie seisoen God se liggaam te herken en te erken wat vir God belangrik is. Daarom skiep ons nie kerk nie. Daarom skiep ons nie ons byeenkomste of soos wat selleiers bymekaar kom of wanneer pastore bymekaar kom of wanneer daar groepe bymekaar kom nie. Maak nie saak wat gebeur, al is net vir 'n braai. Ons mis dit nie, want ons wil nie mis wat die Here besig om te doen om ons voor te berei vir dit wat kom nie. God rig sy weermag op en hy wil hê ons moet instaan. Hy rig sy liggaam op. So vanmôre, kom ons maak 'n besluit en ons mis nie uit op dit wat God vir ons het nie. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. En Here, mag ons nie uitmis in hierdie seisoen, in hierdie jaar van voorbereiding wat voorlê. Enige tyd, enige plek waar U deur leiers wil werk, waar U deur die kerk wil werk, waar U selfs deur 'n aanbiddingssessie wil werk. Here, dankie dat U Uself wil openbaar aan elkeen van ons deur plekke en mense daar te sit. Mag ons dit nie minag vandag nie. Here, help ons om die tyd uit te koop. Help ons om beskikbaar te wees vir wanneer enigiets gebeur en ons weet U deur 'n persoon of deur 'n situasie of deur omstandighede in die liggaam met ons wil werk nie. Here, dankie dat U ons wil opbou, versterk en bemoedig in hierdie dag in Jesus naam. Amen.